In Koffie en Kapitaal sit ons stil vir eerlike gesprekke oor 'n koppie koffie met ons top sakelei. En natuurlik is daar altyd tyd vir 'n ligter oomblik. As jy enige iemand vir 'n koffie kon nooi, wie sou dit wees? Enigiemand vir 'n koffie nooi. Joh, ek sou baie graag vir Steve Jobs wou nooi, maar hy is reeds oorlede, so ek sal moet doen met Elon Musk. Ek dink dit kan baie interessant wees. Watter boek het die grootste impak op jou lewe gehad? Joh, daar's nie 'n enkele boek wat 'n baie groot impak gehad het nie. Daar's 'n klomp boeke. Ek lees nogal baie. Good to Great van Jim Collins is reg bo. Start with Why, Simon Sinek, baie goed. En dan Principles van Ray Dalio, het ek ook baie geniet. Watter idiom of uitdrukking gebruik jy te veel? Tomorrow is not another day. Praat ons hier ons die hele tyd, want ons wil ons moet alles vandag doen. Dis 'n lekker antwoord. Watter enkele besluit het die grootste impak op jou lewe gehad? Baie belangrike besluit: met wie jy trou. Ek was gelukkig, my pa het van kleins af my gesê, bid dat jy die regte vrou kry, en ek glo ek het regtig dit reg gekry toe ek die dag vir Tanya gevra het om met my te trou. Watter mite oor leierskap sou jy graag wil hê dat mense moet ophou in glo? Ja, as 'n leier hoef jy nie alles te weet nie en jy hoef nie altyd sterk voor te kom nie. Jy kan maar so 'n bietjie jou weerbaarheid wys en sê dat jy nie die antwoorde weet nie. Dis oukei. Okay. Solank jy net poog om jou beste te doen, sal jy oukei okay wees as 'n leier. Koffie en Kapitaal, waar insig en inspirasie saamgebrou word. Geborg deur Capitec.